Goeiemorgen Impetus maatjies. Sjoe, wat is lekker om weer by julle te kuier vandag. Het is so lekker, ons verlang julle verskriklik en ons te bitter koue week achter die rug, so hier is vir julle elkeen een lekker air hug en een lekker zoet van my haarkie na jou haarkie toe, vol liefde en vol mooi wens. Kom my zoet. Ai maatjies, het is so lekker. Ek hoop julle is net so opgewonde oor ek is, oor die lesie, kom ons bid gou saam. Dank jy liewe Jesus, dat ons vanoggend weer kan saam kuier, so van skerm tot skerm, maar dank jy ook dat ons weet, jy is met ons, en dat jy nie aan die achterkant van die skerm staan nie, maar dat jy binnen in ons is, om ons is en met ons is, in Jesus naam, amen. Nou maatjies, ek wonder vanoggend hoe voel julle, is al van julle wat ook een bietjie vaak is, wat eindelijk nog wel slaap, of is dat van julle wat opgewonde is, van is Impetus Kids, of is dat van julle wat bietjie kwaad is, van sussie sit op my stoel. Daar is als emoties wat ons het, en want jy stelige weer, daar is so baie verskillende emoties, dit is amper soos al die ballone hier achter my, dit is verskillende kleren, verskillende groottes, soos hierdie ene hier so, kyk, hy lyk een bietjie deur mekaar, denk ek, wat van hierdie ene? Daar jylle lyk baie gelukkig. Wat van die ene? Ach, fooi toch, kyk hoe hard seer lyk hy. Het is gewoon traantjies wat loop. En as jy mooi kyk, gaan jy sien daar selfs een snolie in sy nees, maar shhh. Maar jy sê, ons het allemaal emoties in. En emoties is deel van wie ons is, dis hoe God ons gemaakt het. En ons moet onthou, daar is nie goeie emoties en slechte emoties nie. Dis ons gedrag wat die verskil maak tussen, of een emosie, die gedrag van die emosie, wat die verskil maak. So, as sissy my kwaad maak en ek skop haar, dis nie mooi gedrag nie. Die emosie mag ons, jy mag kwaad raak, maar jy mag nie vir sissy skop nie. Of, as boete jou terg en jou haarkie voel seer, en jy roep om lelike name, jy mag hartseer raak, maar jy mag nie vir lelike name roep nie, want dis nie mooi gedrag nie. Nou maatjies, het julle geweet dat in al ons Bybelverhale is daar ook mense met emoties. En van die emoties is klein, van hulle is groot, van hulle raas een bietjie, en van hulle hand heeltemal hand uit, soos hierdie ene. Dink een bietjie van ons Bybelstories wat ons al gelees het, die verhale wat ons al gelees het, wat er mense daar in die verhale is, soos bijvoorbeeld, laasweekse les, oom Steve het laasweek gepraat oor David en Goliath. Dink jy dat David was braaf geweest toe hy daar was, of dink jy dat hy was bang, of dink jy dat hy was opgewonde? Ek dink hy was braaf en hy het geweet, hy was selfverzekerd, want God was met hom. Ons dink aan Moses. Hoe denk jy dat Moses gevoel toe Farao geweier het om hom in die Israeliete uit Egypte uit te laat trek? Ek denk hy mis teleergesteld gevoel het. En dan kwaad. Wat van Adam en Eva? Hulle het saam met God in die tuin geloop. En toe was hulle ongehoorsam en het God hulle uit die tuin uitgestuur. Hulle mis baie teleergesteld gewees het in hulle self, omdat hulle nie gehoorsam was aan God nie en nou nie meer saam met hom in die tuin kon loop nie. Wie nog? Wat van Noach? Noach en sy ark en sy familie op die ark. Hulle was super opgewonde gewees het toe hulle van die ark kon afklim en besef die vloed is verby en nou kan hulle weer aangaan met hulle levens. So het alle stories nou maar mense in met verskillende emoties. Wie van julle het al How to Train Your Dragon gesien? Ek is seker julle het hom allemaal al gesien want ek weet my dochter die laafd. Nou in die fliek is daar Toothless, ne? En Hiccup moes leer om vir Toothless te beheer. Nou net so is ons emoties, soos betyd daar is Toothless, werk hy saam en hy is vriendelik en hy is gelukkig, ander daar is hy bietjie gefrustreerd of kwaad vir Hiccup en dan doen hy nie alles wat hy moet nie. Hiccup moes leer hoe om daar te beheer. Nou net so is ons emoties en ons het nodig om te leer om het te beheer. Maar maatjies, hoe doen ons dit? Dit is nie makkelijk nie, want as ek kwaad is, dan wil ek iemand slaan, of as ek kwaad is, dan wil ek iets skop. Weet julle wat, oom Steve het laas week vir ons een baie relevante versie gelees. Kan julle onthou wat het is?
Wie van julle kan vir my onthou wat dit is? Hy het gestaan in Filippense iewers. Filippense 4 vers 13. Daar sê hy, wie kan onthou wat daar staan? Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Nou God het ons klaar die krag gegee om ons emosies en ons gedrag te beheer. Kom ons sê dit weer saam. Filippense 4 vers 13. Want God het vir my die krag gegee. In daai versie sê hy dit vir ons. Hy het ons tot alles in staat gestel deur die krag wat hy ons gee. Nou het ek 'n vinnige vraagie vir julle maatjies. Wie van julle wil wegkruipertjie gespeel? Of donkerkamertjie? Ek weet my mama het glad nie gehou daarvan dat ons met donkerkamertjie speel nie, want sy was bang ons stamp ons teen die meubels ons kry seer. Maar wat van wegkruipertjie? Is dit nie die lekkerste lekker as jy die laaste ene is wat wegkruip en niemand kan jou kry nie? En jy weet jy die beste wegkruipplek gekry? Dit is nogal lekker. Nou vandag gaan ek vir ons uit ons Bybel uitlees oor iemand wat in die Bybel vir God probeer wegkruip het. En dan gaan ons kyk wat sy emosies het hy ervaar in sy story en kom ons lees hier. So ons gaan vandag lees in Jona. In Jona is in die Ou Testament en ons lees uit Jona se eerste hoofstuk. Die woord van die Here het tot Jona gekom. Maak klaar. Gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maatjies, dink julle hy was verbaas dat God hom gevra het om dit te doen? Kom ons maak 'n verbaas gesig. Wat? Nou, kom ons kyk. Jona het klaar gemaak om na Tarsus toe te vlug. Weg van die Here. Hy was die lus vir die storie. Kom ons maak 'n kwaad gesig. Nee, ek is die lus nie. Ek dink nie hy was lus om hierdie storie te doen, want hy het geweet, Ninive is 'n slegte plek en hy wil nie daar wees nie. Hoekom sal God hom soontoe wil stuur? Kom ons lees verder. Hy het vir 'n reis betaal en aan boord 'n skip gegaan om weg te vaar van die Here af. Maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar uitbreek. Die matrose het bang geword, maatjies, maar bang gesigte. Hulle het bang geword. En waar was Jona? Hy lê rustig en slaap onder in die skip. Hulle gaan toe na hom toe hulle vra vir hom, Jona, vertel ons tog waarom hierdie ramp ons tref. Jona het hulle geantwoord, ek is 'n Hebreër. Ek dien die Here die God van die hemel, wat die see en die vaste land gemaak het. O, die matroos het baie bang geword en vir Jona gesê, wat het jy nou aangevang? Kyk wat gaan hier aan, omdat jy nie gehoorsaam was nie. Jona het hulle geantwoord, vat my, gooi my in die see en dit sal kalm word rondom julle, want ek weet, dit is oor my dat hierdie groot storm rondom julle woed. Hulle vat toe vir Jona en hulle gooi hom in die see. Die storm in die see toe bedaar, die wind het gaan lê. Toe stuur die Here 'n groot vis om vir Jona in te sluk. Hy was 3 dae en nagte in die vis se maag. Hy het ook besef dat hy gesondig het en hy het die Here om vergifnis gevra. Hy het gebid daar binne in die vis na sy Here. Toe beveel die Here die vis en hy het vir Jona op die vasteland uitgespoel. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot Jona gekom. Maak klaar. Gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan met die boodskap wat ek jou sal gee. Toe maak Jona klaar en gaan na Ninive toe, soos die Here hom beveel het. Ninive was 'n baie groot stad. Jy kon 3 hele dae daar rondgeloop het en jy sou aan die ander kant uitgestap het nie. Jona het die stad ingegaan en hy het 'n dag lank daar rondgeloop en toe sê hy vir die mense, nog net 40 dae, dan gaan die Here Ninive verwoes. Die mense het van Ninive bang geraak en besef, hulle moet hulle bekeer tot God. Hulle toe nou 'n dag van vas en bid aangekondig. Toe God sien wat hulle doen en hoe hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. Maatjies, dit moes vir die mense 'n baie groot verligting gewees het om te weet dat hulle nie verwoes gaan word nie. Hulle het heeltemal buite beheer geraak, maar hulle het tot bekering gekom en God het hulle nie verwoes nie. Maatjies, net so of ons emosies nie buite beheer te raak nie. God het vir ons emosies gegee. Emosies, soos ek vroeër gesê het, is nie sleg of goed nie, maar jou gedrag is baie belangrik. En ek wil hê as jy al ooit bang gevoel het of jy het al ooit
skaamgevoel oor iets wat jy gedoen het, of jy het al ooit blij en opgewonde gevoel oor 'n prestasie of iets, dit is heeltemal normaal. Op die oomblik is ons allemaal toegesluit in ons huise, en ons mag nie skool toe gaan nie, en ons mag nie parkie toe gaan nie, ons kan nie by ons maatjies gaan kuier nie, en partymal maak dit ons bang, of die corona en die lockdown en allemaal wat praat, maak ons senuweeagtig. Of partymal is ons geïrriteerd, want dit is nou al dag, ek weet nie meer hoeveel dae dit is nie, wat ek in my huis toegesluit is. En ons raak geïrriteerd, en dis ok. Maar dit is belangrik, maatjies, dat jy met iemand praat daaroor. Dat jy met mama en papa deel en sê, mama, papa, ek voel vandag gefrustreerd, want ek kan nie eers my maatjies sien nie. Of bel vir hom Steve, of vir my, of tyd interessant, ons doen een WhatsApp call, of een WhatsApp video, of een Zoom, en ons kuier bietjie, ons vertel mekaar hoe ons voel. Want so deel mens met emoties, en kan ons mekaar help, om ons gedrag beter te maak, as wat ons sou, as ons het alleen opbottel. Moet nie die fout maak, mama, uitjes wat Jona gemaakt het nie. Moet nie denk, jy kan weghardloop vir God, of weghardloop vir jou emoties nie. Ons kan nie, maar ons kan leer om het recht te beheer. En dit is wat so awesome is, want het staan in Filippense 4 vers 13, dat hy ons in staat, hy ons die kracht gegeet, om ons emoties beter te leer beheer, en ons gedrag beter beheer. Kom ons sê weer al versie saam, Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat, dier hom wat my die kracht gee. Kom ons bid gauw saam. Dankie papa vader, dat ons vandag kan vra, dat jy ons sal help om ons gevoelens te leer beheer. Help ons om nie slechte gedrag te toon, of slechte dinge te doen as gevolg van hoe ons voel nie. Dankie dat ons sal onthou dat die beste emosie is die liefde, en dat ons daai liefde verniet by u kan kry. Sien ons allemaal in die week wat voorlê. Amen. Maatjies, dit was baie lekker om saam met julle te kuier. Ek wil julle met hierdie week vir mama en papa en boetie en sissie lekker liefde gee, en ons is lief vir julle, ons mis julle, ons sien verskriklik uit om julle weer te sien. Maar vir nou, kuier ons weer volgende Sondag, hierso op YouTube of op ons Zoom lessies, en ons sien julle dan. Bye bye!